that saved my soul. I can't help but to sing praises to my King. Oh Jesus, you're my healer, my deliverer. Jesus, my Savior, still my friend. Jesus, the name above all names. Jesus, I love you, I need you. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Uit beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting, wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas bassyne, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning, want sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Want sy woord sal ewig staan. Want sy woord sal ewig staan. Want sy woord sal ewig staan. God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het in liefde ons vergeef. En nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef. Uit die bron van liefde leef.
God is liefde, juig ons harte en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef, en nou kan ons uit God gebore, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. The splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, let all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. You are the name above all names, and you are worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. How great is our God, sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Goeiemôre, baie welkom by ons Opstandingsdiens. Wat 'n voorreg het ek en jy vanoggend om in die woord van die Here so vir 'n wyle net te kan vertoef en te kan gaan kyk wat die Here sê oor sy opstanding. Maar voor ons dit doen, kom ons bid saam. Vader, ons wil vir U dankie sê vir 'n kosbare dag wat ons by mekaar kan wees. Here, die Opstandingssondag, die dag wat U seun opgestaan het uit die dood uit, die dood oorwin het en sonde oorwin het. Here, ons dankie daarvoor. En Vader, ek wil vanoggend kom bid, Here, dat U woord vanoggend sal kom seën. Here, kom gee vir ons die openbaring saam met U woord vandag, Here, dat dit werklik rema woord
in ons lewens sal wees. Ons dankie daarvoor. Here, kom geef my ook 'n hart vir elke persoon wat ek vanoggend bedien, en dankie vir die voorreg wat ek het, Here, om u skape vandag te mag bedien. Ons eer u daarvoor, in die naam wat by elke naam is, die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Nou, soos wat ek vanoggend jou begroet het en gesê, dis die Opstandingssondag, soos wat die Here dit vir ons bepaal het, is dan vanoggend vir my voorreg om met jou te kom deel uit Johannes 20. Ek het Vrydag met jou gedeel uit Johannes 19, en dit het nou eintlik per ongeluk gebeur dat ek vanoggend in Johannes 20 is, maar hier is 'n wonderlike skrifgedeelte, en jy kan gerus die hele Johannes 20 gaan lees. Ek gaan net vir jou 'n paar verse hier lees. Dit begin hier in vers 1 met Maria Magdalena, wat by die graf van die Here Jesus Christus aankom. Kom ons lees dit, Johannes 20 vers 1. En op die eerste dag van die week kom Maria Magdalena vroeg, terwyl dit nog donker was, by die graf en sien dat die steen van die graf weggeneem was. Sy hardloop toe en kom by Simon Petrus en by die ander disipel vir wie Jesus lief gehad het, nou ons weet dit is Johannes, en sê vir hulle het die Here uit die graf weggeneem, en ons weet nie waar hulle hom gaan neerlê nie. En dan gaan ek 'n paar verse hier oorslaan, dan vers 11, maar Maria, dis nou Maria Magdalena, het buitekant by die graf gestaan en ween. En terwyl sy ween, buig sy af na die graf toe, en sien 2 engele daar sit met wit klere aan, een by die hoof, en een by die voete waar die liggaam van Jesus gelê het. En hulle sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Sy antwoord hulle, omdat hulle my Here weggeneem het, en ek nie weet waar hulle hom neergelê het nie. En toe sy dit gesê het, draai sy haar om agter toe, en sien Jesus staan. En sy het nie geweet dat dit Jesus was nie. Jesus sê vir haar, vrou, waarom ween jy? Wie soek jy? Sy het gedink dat dit die tuinier was, en antwoord hom, meneer, as u hom weggedra het, sê vir my waar u hom neergelê het, en ek sal hom wegneem. Jesus sê vir haar, Maria. Sy draai om en sê vir hom, Rabboni, dit beteken meester. Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie, maar gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader, en my God en julle God. Ons gaan net tot hier saam lees, ons sal nou nog verder kyk wat hier staan. Ek wil vanoggend met jou kom deel oor Jesus wat sê vir Maria Magdalena, hy sê vir haar, moenie my aanraak nie. Nou daar is verskeie teorieë hoekom Christus dit gesê het, maar ek wil vanoggend met jou kom deel wat ek voel, wat die woord daaroor sê. Ons sien, Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie. Hoekom sê dit vir haar? En 8 dae later kon hulle hom weer aanraak. Nou daar's 4 gebeurtenisse wat ek met jou vanoggend wil kom deel met, en kom ons sê voor, en tydens en na die opstanding van Jesus Christus en na sy kruisiging. Die eerste gebeurtenis wat ek met jou wil deel gaan oor voor Jesus gevangene geneem is. Ons sien daar in Johannes 12 byvoorbeeld, mense kon aan hom raak. In Johannes 12 kom die vrou na Jesus toe en sy breek 'n fles olie oor sy voete en sy hare en sy ween en sy vee dit met haar hare af. 'n Pragtige voorbeeld van aanbidding. Die geur van wat sy daar gedoen het, die salf wat sy gebruik het die vertrek gevul. En dis wat aanbidding doen. Aanbidding vul 'n vertrek. Dis 'n welrekende geur vir die mense wat om jou is wanneer jy in aanbidding voor die Here kom. Aanbidding is nie net wanneer jy sing nie, of wanneer jy lofliedere aan die Here sing nie. Aanbidding is jou hele wandel met die Here. Jou hele wandel gee 'n reuk af, gee 'n geur af. En ons sien, dis wat hier gebeur het, voorafgaande, voor Jesus gevangene geneem is, sien ons, kon mense aan hom raak. Dan net voor die kruisiging, tydens Jesus se verhoor voor die hoëpriester gebeur die volgende, en ons kan dit gaan lees in Markus 14, daarvan vers 61 af. Maar hy het stil gebly en geen antwoord gegee nie. Dis nou die Here Jesus Christus. Hulle was besig om hom te ondervra, en spesifiek die hoëpriester. Weer stel die hoëpriester hom die vraag en sê vir hom, is u die Christus, die seun van die geseënde God? En Jesus sê, ek is. En u almal sal die seun van die mens aan die regterhand van die krag van God sien sit, en kom met wolke van die hemel. Toe keer die hoëpriester sy klere en sê, wat het ons nog getuienis nodig? Nou hier is iets interessants wat gebeur.
toe Jesus aan hierdie hoëpriester sê, ek is die seun van God, het die hoëpriester sy klere geskeer. Nou die hoëpriester mag nie sy klere geskeer het nie. Het jy geweet, dit staan in die woord van die Here. Miskien was hy hier besig met 'n profetiese aksie. Kom ek gee net vir jou daai skrif. In Levitikus 21 waar al die wette bepaal is en al die insettinge en hoe hulle simbolies dinge moes doen, staan die volgende. Levitikus 21 vers 10 en dit gaan nou spesifiek oor priesters. Hier staan en die priester wat die hoogste onder sy broer is of broers is, op wie se hoof die salfolie uitgegiet is en wat as priester aangestel is om die klere aan te trek, hy mag sy hare nie laat loshang en geen skere in sy klere maak nie. So die priester mag nie sy klere geskeer het nie. Nou hierdie is my, en dit is nou maar, ek wil nie sê my opinie nie, maar dis hoe ek hierna kyk. Hierdie was my 'n profetiese aksie, dat die hoëpriester eintlik homself onthef het van sy hoëpriesteramp, toe die God van die heelal, toe Jesus Christus voor hom sit, en met hom praat, en homself in 'n mate aan hom openbaar, dat hy sy klere skeer, en hy het dit dalk nie besef nie, maar hy is besig om homself te onthef van sy hoëpriestersamp. En dan sien ons daar's 'n derde gebeurtenis wat plaasvind, of 'n derde tydvak, en dis tydens die kruisiging, en ek wil dit vir jou lees, Lukas 23 vers 44, en dit was omtrent die 6de uur, en daar het duisternis oor die hele aarde gekom, tot die 9de uur toe, en die son is verduister, en die voorhangsel van die tempel het middeldeur geskeur. So ons sien hier, die voorhangsel van die tempel het middeldeur geskeur. In 'n Nuwe Testamentiese konteks is die voorhangsel die Here Jesus Christus homself, wat se vlees vir my en jou geskeur is. En wat het gebeur? Ek dink die meeste van ons wat Christen is, weet wat presies, of wat die betekenis daarvan is toe die voorhangsel geskeur het. God se teenwoordigheid, sy heiligheid het ontsnap toe hierdie voorhangsel skeur, want die nuwe middelaar tot God en die mens was nou die Here Jesus Christus. Hoor wat sê Handelinge 17 vers 24, die God wat die wêreld gemaak het en alles wat daarin is, hy wat Here van hemel en aarde is, woon nie in tempels met hande gemaak nie. En dit het Jesus kom regstel. God woon nie in tempels nie. Ek het ook 'n gemeente, ons noem ook ons geboue kerk, wat eintlik nie skriftuurlik reg is nie, dis maar net 'n gebou, dis maar net 'n saal, dis maar net 'n bymekaar kom plek. Ek en jy is die tempel van die Heilige Gees, wat saamkom met mekaar, en ons vorm die kerk, ons vorm die liggaam, die eklesia van die Here, en dis hoe God dit eintlik vir my en jou bepaal het. Ek wil nie nog verder daaroor praat nie, maar dan sien ons 'n vierde gebeurtenis, wat plaasvind. En dit is na die opstanding, en ek wil vanoggend so bietjie daarby kom stil staan. Ons sien daar, na die opstanding, en ons weet dit, ons wat kinders van die Here is, weet dit, jy wil dit al gaan lees het, weet dat Jesus het die perfekte lam geword, wat vir my en jou geslag is, en ons sal nou so bietjie skrif daaroor lees, ons sal later hierna toe terugkom. Hy het die dood oorwin, hy het opgestaan, en weet jy, dit is die wonderlike vir my en jou as kind van die Here vanoggend. Ek het al baie begrafnisse in my lewe gedoen. Ek het al baie met mense gepraat, wat mense aan die dood afgestaan het. Ek het self al baie mense aan die dood afgestaan. En die wonderlike van my en jou vandag is wat ons self Christene noem. Ek hoor mense sê, moenie jouself 'n Christen noem. Ek wil nie 'n Christen genoem word nie, want Christen het 'n slegte naam. Weet jy hoe heilig is die woord Christen? Word net 3 keer in die Nuwe Testament gebruik. En hulle kon dit eers gebruik het in, as jy gaan lees in Handelinge 11, nadat hulle, kom ons noem dit nou maar 'n Bybelskool, bygewoon het van die apostels, het hulle self daarna eers Christene genoem. So wanneer ek en jy onsself 'n Christen noem, dan beteken dit ons behoort tot 'n geloof wat glo, nie net dat ons God gesterf het, en baie afgode in hierdie wêreld het gesterf. Hulle het gesterf, hulle grafte is toegemaak, om die waarheid te sê, hulle het hulle grafte toegemessel, dat mense nie hulle beendere kan gaan steel nie. Maar daar is een graf wat oop is, en dit is die graf van ons Here Jesus Christus. Hy het opgestaan uit die dood uit. Geen ander geloof kan dit sê nie. Dis hoekom as Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my, is hy definitief, waaragtig, die enigste God wat dit kan sê, want hy het in die lewe oorwin, hy het die dood oorwin, sodat ons 'n hiernamaals kan hê. Net hy het dit gedoen.
So ons aanbid nie 'n God en ag ja, almal bid maar, ons almal vertrou maar dat iets gaan gebeur in hierdie land nie. Ons aanbid die ware God. Sy naam is die Here Jesus Christus. Hy is deel van die drie-eenheid. In Johannes 20 vers 17 lees ons dan, en ek het dit nou net vir jou gelees, maar ek wil dit net weer vir jou lees ook hier, as ons dan na hierdie vierde gebeurtenis praat, die opstanding, sê Jesus vir haar, hy sê dan vers 17 van Johannes 20, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie. Maar gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader, en my God en julle God. Hoor hoe mooi bring Jesus daai konneksie tussen God die Vader en die mens. 'n Wonderlike konneksie. Hy sê nie net my Vader nie. Hy sê dis ons Vader. Hy sê dis my Vader, maar dis ook julle Vader. Dis hoekom ek glo Jesus is ons ou boet. Hy is die een wat vir ons die weg gebaan het na die Vader. En hy deel sy Vader met ons. As jy ons Vader leer of lees, dan leer Jesus ons so. Hy sê onse Vader wat in die hemel is. Hy sê, hoor jy, julle bid na Jesus se Vader wat in die hemel is nie. Hy noem God ons almal se Vader. Is dit nie pragtig nie? Nou ek wil nie daaroor vanoggend bedien nie. Ek lees dit maar net raak hier en dit is so mooi. So ons sien Jesus sê vir hy moet my nie aanraak nie. Nou wat bedoel Jesus hier eintlik? En ek wil hê ons moet kyk na twee verbonde. Kom ons gaan kyk eers net na die Ou Testament, die ou verbond wat daar was. Kom ons gaan eers terugsoen toe, na die ou verbond of die Ou Testament. Volgens die Levitiese wette, as jy nou, en ek gaan dit nou nie vanoggend vir jou lees nie, jy kan dit self gaan lees, as jy gaan lees in Levitikus 16, en ook in Levitikus 21, moes die hoëpriester die bloed van die geslagte bil en bok, na die allerheiligste bring, en ekskuus as ek so 'n bietjie aflees van my notas, ek probeer net op die punt bly. So hy moes, wanneer hulle jaarliks hierdie bloed in 'n bok geslag het, hulle offers gebring het, moes hy die bloed vat na die allerheiligste. Net hy mag na die allerheiligste toe gegaan het, eers van die tabernakel en later van die tempel. Die allerheiligste is die gedeelte waar God se teenwoordigheid was. Sy Shekinah glory wat ons van praat. Dit was daarin opgesluit. En net die hoëpriester mag daar aangestap het. En wat het hy nou gaan doen? Hy moes met sy vinger gaan besprinkel het oor die versoendeksel. Hy moes die bloed gevat het en gaan besprinkel het oor hierdie versoendeksel. In die Engels is daar 'n mooi naam vir hierdie versoendeksel. Dit word genoem the mercy seat of God. Of die genade troon van God. Waar was hierdie versoendeksel? Daar was twee arke wat in die Bybel van gepraat word. Die ark van Noag, dis nie daai ark waarvan ek nou praat nie. Dan is daar 'n ander ark gewees, die verbondsark. Die verbondsark was gedra in die allerheiligste en dis waar hy tot stilstand gekom het, want dit het gespreek van God se teenwoordigheid. In daai verbondsark byvoorbeeld was die staf van Moses en die 10 gebooie en die manna wat hulle geëet het en sulke tipe voorwerpe was daarin gewees. Maar dit het ook Gerub, kom ons doen met nou beelde oor gehad, om God se teenwoordigheid, God se almag te verteenwoordig. En dan die deksel wat hierdie ark toegemaak het, was genoem die genade troon van God, of the mercy seat of God, of soos wat ons baie keer daarvan lees, die versoendeksel. Nou, die hoëpriester moes in die allerheiligste ingaan, waar hierdie ark was, en dan moes hy bloed op hierdie ark gaan besprinkel het, tot versoening vir die mense se sondes. Nou, as dit nou nie die jaar vir hom uitgewerk het, en hy was gekontamineer met sonde, of hy was onheilig verklaar vir God, het die Here hom daar doodgeslaan, net daar binne. Nou, hy het 'n tou gedra aan sy enkel, dat as dit sou gebeur, en klokkies, as daai klokkies ophou lui het, of hulle hoor, woe, daar lui al die klokkies nou gelyk, dan weet hulle hierdie uit nou dood neergeslaan, dan het hulle hom gesleep aan die tou, dan sleep hulle hom uit by hierdie allerheiligste. So dit is wat die hoëpriester elke jaar moes doen. Hy moes ingaan eenmaal 'n jaar en gaan boetedoening doen vir of die boetedoening wat al reeds gedoen is deur die bok en die bulle, moes hy daai bloed vat en gaan besprinkel voor God om vir God te wys dit is gedoen, sodat die Here hulle weer kon vergewe. Nou dis wat in 'n Ou Testamentiese konteks gebeur het. Onthou ons praat nou oor hoekom mag sy nie Jesus aangeraak het nie. Ons gaan nou daarby uitkom. Nou kom ons gaan net terug na 'n Nuwe Testamentiese konteks. In 'n Nuwe Testamentiese konteks sien ons Jesus is nou hierdie volmaakte lam en hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. En ek kan nie vanoggend daarby stil staan nie. Dit kan jy gaan lees in Hebreërs 7. En dit het beteken, nou word Jesus se bloed op hierdie versoendeksel uitgegiet of besprinkel. Hy gaan nou na die mercy seat of God en sy bloed word daar besprinkel, sodat ons 'n
ewige vergifnis vir ons sonde kan kry met die volmaakte offer wat vir my en jou geslag is. Die ander offers was nie regtig volmaak nie. Mense het maar gekyk na die diere wat hulle sou offer, maar daar kon ergens nog 'n heet of 'n skeet gewees het of 'n gebrek. Hulle kon dit nie mooi raak sien nie. Jesus is hierdie volmaakte offer wat in die vleeslike vorm wat hy was toe by aarde toe gekom het, sonde oorwin het. Hy was sondeloos. Hy het as 'n sondelose persoon aan die kruis gesterf en hy het ons sonde op hom gevat. En hy het die reg gehad om dit te doen, omdat hy geen sonde gehad het, kon hy dit doen en vir ons die volle oorwinning dan behaal het. Nou, Jesus het dan nie vir, moenie my aanraak nie. En dan sien ons, later kan hulle hom dan aanraak. Nou, net voor ek miskien met jou deel, waar hulle hom dan mag aanraak, vir 'n priester, om geordineer te kon word, om die inwyding van 'n priester deur te gaan, was dit 'n 7 dae proses gewees. En kom ek gaan lees dit vir jou. Daar in Exodus 29 vers 35, so moet jy dan met Aaron en sy seuns doen, net soos ek jou beveel het, 7 dae lank moet hulle wyding duur. So die inwyding van 'n priester het 7 dae lank geduur, selfs met Aaron en sy seuns. Aaron was die hoofpriester in die Ou Testamentiese konteks daar in Exodus, dit het 7 dae geduur. En ons sien, Jesus kom op die 8ste dag terug, nadat hy vir gesê het, moenie my aanraak nie, want ek moet eers myself aan my Vader gaan toon. Onthou jy, dis wat hy daar sê in vers 17, hy sê, ek gaan myself aan my Vader en julle Vader, my God en julle God toon. Dan die 8ste dag, so ek glo, in daai 7 dae was Jesus dan nou amptelik geordineer. Hy was ingewy. Hierdie wyding het 7 dae geduur om hom die ultimate hoëpriester te maak van die heelal. Hy word dan nou die hoëpriester, hy word nie net die hoëpriester nie, hy word ook die perfekte lam, die perfekte offer wat vir my en jou geslag is. Ons het nooit weer nodig, ek het nie nodig om nou 'n budgie daar by die huis te vat of 'n duifie of 'n lammetjie of 'n bok en dit weer te gaan offer nie. Mense wat dit doen, verstaan nie die genade van die Here en verstaan nie wat die hoëpriester, Jesus Christus, die ultimate hoëpriester, ekskuus, daar is nie 'n mooi Afrikaanse woord vir my vir die ultimate nie, die ultimate hoëpriester vir my en jou beteken het. Nou kom ons kyk in vers 26, en 8 dae daarna, 8 dae nadat Jesus dan nou vir Maria gesê het, moenie aan my raak nie, vir Maria Magdalena. Nou 8 dae daarna was sy disippels weer binne, en Thomas saam met hulle, en Jesus het gekom terwyl die deure gesluit was, en het in die middag gestaan en gesê, vrede vir julle. Is dit nie kosbaar nie, wanneer Jesus in 'n vertrek instap, die eerste ding wat hy doen is, hy bring vrede. Gaan kyk 'n bietjie, daar waar hulle vir hom geskrik het, hy op die water aangeloop kom, hy sê, moenie vrees nie, hy bring vrede. Jesus wil nie ons met bang wees vir hom nie, hy bring vrede. Nou, ekskuus, ek is weer hier op my notas, ek wil net op my notas bly. Jesus vaar hier op na die Vader, om sy bloed te gaan vertoon, as 'n versoeningsoffer aan ons. En dan kom hy terug hier in vers 27, en sê, julle kan my maar aanraak. Daarna sê hy vir Thomas, vers 27, bring jou vinger hier, en kyk na my hande, en bring jou hand, en steek dit in my sy, en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. So hy sê hier vir Thomas, hy sê, Thomas, raak my aan. Want Jesus het klaar sy bloed, ongekontamineerde bloed, in sy vorm van heiligheid, maar as mens, het hy na God toe gegaan, en op die versoendeksel in die hemel, het hy sy bloed gaan stort. Nie in die tempel nie, in die hemel, dis waarna toe hy is. Nou ten slotte, wil ek vir jou Hebreërs 6:17 lees, net so 'n paar skriffies lees, ten slotte, gee my nog so 5-6 minute. Hoor wat sê Hebreërs 6 vers 17, daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename van die belofte, die onverganklikheid van sy raad wou toon, dit met 'n eed gewaarborg. Hier is 2 dinge wat die Here hier sê, waar is dit nou, vers 18 sê, sodat ons deur 2 onveranderlike dinge, wat is die 2 onveranderlike dinge? Die voorafgaande skrif praat, hy sê 'n belofte en 'n eed. Hy sê, God het sy raad kom openbaar aan my en jou, deur 'n belofte. Dis een ding om te beloof, dis 'n ander ding om 'n eed te maak. 'n Belofte is om te sê, ek gaan dit vir jou doen. 'n Eed is om te sê, ek sweer by die hoogste gesag wat daar is. En jy kan daar gaan lees, God het by homself gesweer, want dis die hoogste gesag wat daar is. En met 'n eedswering vir my en jou 'n belofte gegee.
wat ek en jy kan aan vashou. En wat is deel van die belofte? Jesus het vir my en jou gesterf aan die kruis, hy het opgestaan, en ons sal hom ook so volg deur die dood. Daar is nou 'n ewige lewe vir my en jou. Nou sê hy verder, sodat ons deur twee onveranderlike dinge, deur die belofte en die eed wat hy gemaak het, waarin dit onmoontlik is, dat God sou lieg. Wow, is dit nie wonderlik, ons weet God lieg nie. Kragtige bemoediging kan hê. Ons kan nou kragtig bemoedig word. Geen ander geloof kan dit sê nie. Geen ander geloof, enige ander persoon weet of sy saak met sy God reg is of nie. Ek en jy kan dit weet, want Jesus het vir ons opgestaan en in die vlees oorwin. En dis die oorwinning wat hy vir my en jou gee. Ons wat ontvlug het, dit beteken, ons het by Jesus refuge gekry. Ons het by hom nou blyplek gekry. Ons kon wegvlug van die wêreld. Om vas te hou aan die hoop wat voor lê. Dat laat my dink aan Kolossense 1:27 wat sê, Christus in julle, die hoop van heerlikheid. En ons het dit 'n anker van die siel wat veilig en vas is, het ingaan tot die binnekant van die voorhangsel. So ek en jy het dit vas. Ons weet, Jesus het tot aan die binnekant van die voorhangsel van my en jou gegaan. Hy sê, waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het, hy wat volgens die orde van Melchisedek 'n hoëpriester geword het vir ewig. So Jesus het die voorhangsel kom vervang met homself. Hy is nou die middelaar tussen ons en God. Hebreërs 9. Ek het nog 2 skrifgedeeltes wat ek met jou gaan deel uit Hebreërs 9, gaan ek 'n paar skriffies met jou deel, en dan Romeine 4, dan is ons klaar. Hebreërs 9 vers 11 staan dan die volgende, maar Christus, wat opgetree het as 'n hoëpriester van die toekomstige weldate, het deur die groter en volmaakter tabernakel wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê, wat nie aan hierdie skepping behoort nie, ook nie met die bloed van bokke en kalwers nie, maar met sy eie bloed eenmal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. Dis wat die Here vir my en jou gedoen het. Hy het sy bloed gevat na die genade troon. Vers 14 van Hebreërs 9. Hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Is dit nie kosbaar nie? Jesus het 'n volmaakte prys aan die kruis betaal. Weet jy, dit is my partykeer hartseer wanneer ek iemand aan die Here voorstel of iemand probeer lei na die Here toe, as ek dit nou so kan noem, dis eintlik die Here wat die werk doen. En daai persoon sê vir my, weet jy Fanie, ek sal graag 'n Christen wil word, maar ek moet net eers my lewe gaan uitwerk. Joeg, ek wil vir jou sê, good luck, jy sal dit nooit reg kry nie. Jesus het die volmaakte prys betaal. Jy kan net daai volmaakte prys vir jouself vat. Dis al wat jy kan doen. Vers 23 van Hebreërs 9 sê dan, dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge in die hemele. Wat is die afbeeldinge van die dinge in die hemele? Dis die aardse kopieë of tipes of patrone wat daar was. Hy sê, al die aardse goeders wat daar was, wat 'n afbeelding was van eintlik wat in die hemel moes gebeur. Hy sê, deur hierdie offers gereinig moes word, maar die hemelse dinge self, deur beter offers as hierdie. So hy sê, ja, julle het altyd op aarde, in die Ou Testament het julle sekere goed gedoen, daar was sekere meublement, daar was sekere simbolieke, hoe julle jaarliks julle vergifnis kon kry, julle vryspraak vir daai jaar. Hy sê, maar nou is daar iets beters. Hy sê, want Christus, en dis nou Hebreërs 9:24, het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie. Hy sê nie dit, hy sê Christus het nie so iets ingegaan nie. Jesus is nie in die gewone tabernakel van die gewone tempel in nie, maar in die hemel self, om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Jy sien, dit is wat gebeur het toe Jesus opgestaan het uit die dood uit. Baie mense sal sê, ja, maar my God het ook vir my gesterf. Ja, hy het miskien vir jou gesterf, in die sin van hy's dood, maar hy het nie vir jou opgestaan nie. Jesus het opgestaan en die dood oorwin. Nou kom ons vat dit na die geskrifte van Paulus. En joh, daar's eintlik baie wat ek kan lees, maar ek wil net hierdie een versie by jou los. Romeine 4 vers 25. Hy sê, wat oorgelewer is ter wille van ons misdade. Dit beteken, Christus het gesterf aan die kruis, sodat ons misdade vergewe kan word. Maar dis nie al wat hy gedoen het nie. Jy kan ook jou lewe vir iemand gee. Iemand wil dalk voor 'n padkoubus instap en jy stamp daai persoon weg en die bus ry oor jou. Dit sê nie jy het nou vir daai ou die ewige lewe gegee nie. Dit sê net jy het hom nou gered net van dit dat hy vir 'n misstap in sy lewe.
So hy sê hier wat oorgelewer is terwille van ons misdade, en maar hoor nou, en opgewek is, ons is by die opstanding Sondag, hy is opgewek terwille van ons regverdigmaking. Jy kan nie regverdig voor God verklaar word, as jy nie glo, dat Jesus vir jou in die kruis gesterf het, en opgestaan het. Dis wat Romeine 10 vers 19 ook vir ons sê, ek het dit al voorheen vir jou gelees. Ek moet glo in die opstandingswerk van Christus, dat hy vir my die dood oorwin het. En vir ons as kinders van die Here, dis 'n plek waar ons vleeslike hand nie kan bykom nie. Ek het al, soos ek nou vir jou gesê het, al baie begrafnisse in my lewe gedoen. En weet jy, daar is een plek, ons bly hier naby 'n begrafplaas. Weet jy, op Sondag of Saterdag is daar partykeer verskriklike groot begrafnisse by hierdie begrafplaas. Weet jy, mense marcheer hier af. Jy moet dit sien, uniforms, die mooiste karre wat ingehuur word. Dis 'n hele entourage. Dis nie net een lijkswaan nie, dis 3 lijkswaans, met 3 karre wat die familie in sit, ek het nou vergeet, ek dink jy noem dit 'n courtesy vehicle, wat agter dit aanry, Amerikaanse karre, wie uit die mooiste goed wat hy afgery kom, Mercedes Benz, Duitse motors, dis pragtig, maar weet jy, en die mense wat hulle ook volg, dis geleerde mense, dis van baie ryk tot baie arm, mense wat hier saamkom, en weet jy, ek het al so gekyk daarna en besef, dis wonderlik, dis slim mense, dis geleerde mense, dis dalk dokters, dis mediese spesialiste, dis ingenieurs, wat allemaal in hierdie entourage is, in hierdie queue is, in hierdie lyn is om hierdie begrafnis by te woon, maar niemand kan met hulle vleeslike hand daardie persoon, en ek praat van myself, ek is nie besig om te veroordeel nie, ek praat eintlik van ons almal, ons kan nie met ons vleeslike hand bykom aan die ander kant van die graf nie, ons kan net daai persoon begrawe, ons kan net sê kubai. Ons kan nie aan die ander kant bykom nie. Ons kan sorg dat ons reg is vir die ander kant, maar ons kan nie met ons vleeslike hand daar bykom nie. Jesus het wel. Jesus het die dood oorwin. Dis wat, hy het dit in vleeslike vorm gedoen. Wanneer ek en jy die dag die Here Jesus Christus ontmoet op die wolke, het jy geweet hy kom terug in sy liggaam. Hy is nog steeds in daardie selfde liggaam, want hy moet vir my en jou bewys, dat hy die liggaam oorwin het, dat hy die vlees oorwin het. So ek en jy moet dit weet, en dis hoekom Romeine 4:25 vir my so kosbaar is. Hy het gesterf vir al ons misstappe, ons misdade, maar hy het opgestaan, sodat ek en jy gered kan word. So ja, 'n goeie Vrydag is belangrik toe Jesus gesterf het, maar die Sondag of die opstandingsdag, wat 'n dag, jy dit ook nou sien, miskien het jy 'n ander dag in gedagte, wanneer hy opgestaan het, maar ons weet dit was 3 dae, dis belangrik. Dis amper belangriker as net die sterf. As hy nie opgestaan het en nie die dood oorwin nie, het ek en jy geen hoopvolle toekoms gehad nie. Die Here Jesus sê, en ek het nou eintlik gesê ek is klaar, maar ek wil dit toch vir jou sê, in 1 Korintiërs 15 vers 19 sê hy, as ons op Christus hoop net aan hierdie kant van die graf, is ons die elendigste van almal. Dan beteken ons geloof niks. En ons baie keer leef ons nie daai opstandingskrag wat in ons is nie. Jesus kom gee ons 'n opstandingskrag. Hy sê, ek dink is Romeine 8 vers 11 wat sê, dieselfde gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is ook in julle. Is dit nie kosbaar nie? Hy sê daai selfde gees is ook in my en jou, daai selfde opstandingsgees. Dit wat die Heilige Gees vir hom gedoen het, wil hy vir my en jou ook doen. En dan in vers 16 sê hy van Romeine 8, God se gees getuig saam met jou gees dat jy 'n kind van God is. En dit sou nooit kon gebeur het as Jesus nie uit die dood uit opgestaan het nie. As Jesus nie uit die dood uit opgestaan het nie, moes ek en jy nog die wet onderhou het. Ek sê nie ons gaan teen die wet nie, inderdaad, ek dink ons onderhou hom baie goed, maar ons onderhou nie meer die wet nie, ons onderhou nou vir Christus, en daardeur doen ons in elk geval, leef ons die wet. Ek wil jou vandag kom bemoedig en ek sluit af. Soos jy vandag na my luister, ons is nog in lockdown en dis nou nog aangeskuif ook, en ek en jy gaan sekere uitdagings in ons lewe deur. Ek wil net saam met jou vandag kom bid, dat as jy regtig dalk finansiëel dit nie meer goed gaan nie, of jy het gebed nodig, of jy sê net, Here, kom raak my vandag aan, en wil ek jou bemoedig, dieselfde gees, wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is ook in jou. Dit maak nie saak hoe dinge vir jou lyk nie. Die opstandingskrag van Christus woon in jou. Verklaar dit vandag, vat dit in nederigheid, sê Here, hier is ek, vat dit in afhanklikheid, sê Here, ek het die opstandingskrag nodig, en ek glo, die Here gaan jou hier deurdra. Pas op om nie na jou eie persepsies te luister nie, jou eie aannames van die Here te maak nie,
sorg dat jy na hom luister, want hy wil jou bystaan en hy wil jou help. Kom ons bid saam. Vader, dankie. Dankie, Here, dat ons U kan loof en prys. Here, vir 'n dag soos vandag, wat ons saam kan vier as kinders van die Here, reg oor die wêreld, Here, dat ons weet, U Seun het opgestaan. Hy het die dood en sonde oorwin. En ons wil net weer kom verklaar, Here, ons glo dit. Ons vat dit vir onsself. Dankie, Here, dat ons weer is 'n perfekte offer. Vader, ek wil bid vir elke persoon wat vanoggend aan my luister. Here, dalk sit daar vandag iemand wat sê, Fanie, jy ken my nie, ek is 'n swak skaapie, ek weet nie om hierdie goed te vat nie. Here, dan wil ek vir so 'n persoon bid en sê, Here, kom raak hom of haar aan vanoggend, dat hulle sal besef, volgens Romeine 8 vers 11, dieselfde Gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, is ook in ons, Here. Dankie, Vader, dat ek genesing vanoggend kan kom uitspreek tydens hierdie uitsending, Here, dat U mense sal kom aanraak, Here, dat ons opnuut met nuwe oë na U sal kyk, Here, en dat ons daardie opstandingskrag sal uitleef in ons eie lewens. Ons dankie daarvoor, in die naam wat bo elke naam is, die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek wil vir jou baie dankie sê, dat jy die tyd afgestaan het, wel, ons het eintlik nou baie tyd, dat jy die tyd afgestaan het om te luister na hierdie boodskap. En ek wil jou regtig bemoedig. Miskien sê jy vandag vir my, ek soek ekstra, of ek soek addisionele gebed. Ek het nodig dat iemand net vir my bid. Ek het nodig dat iemand net saam met my die Here vertrou vir 'n deurbraak in my lewe. Weet jy, ons kan nie na jou toe ry nie, ons kan ook nie vir jou sê ry na ons toe nie, maar ons kan wel saam met jou bid. En jy sal sien op die skerm verskyn daar 'n WhatsApp nommer en ook 'n e-posadres. Stuur gerus jou gebedsversoek na ons toe. Wat ons gaan doen is, ons gaan vir jou spesifiek bid. Ons gaan hoor, kom ons sê jou naam is Piet. Dan gaan ons as span by die Here hoor, Vader, wat moet ons vandag vir Piet bid? Ons gaan nie vir jou profetiese woord stuur nie. Wel, dit kan ook seker gebeur, maar ons wil net graag 'n gebed vir jou doen. En jy kan sê, dit en dit is my uitdaging in my lewe, en iemand in die groep gaan vir jou bid. Ons gaan daai gebed opneem, en ons stuur dit terug na jou toe, net om jou te seën. Jy staan saam in gebid, jy roep jou vrou, jy roep die kinders, jy roep die hoenders, die honde, almal saam. Jy speel daai gebed en julle staan saam in geloof dat die Here tot julle familie gaan spreek of met julle gaan werk. So ek wil jou regtig bemoedig, jy's welkom om dit te doen. Mag die Here vir jou seën. Onthou, vanaand gaan Robert Pollard ons kom bedien, 6 uur. En ek wil jou regtig bemoedig, as jy genesing verlang, as jy verlossing verlang, luister na die woord wat hy vanaand bring. En dan ook Woensdag gaan ek dan weer bedien, die aand 7 uur is die Here my lewe spaar, en ek hoop ek sien jou Woensdag aand dan ook, om dit dan saam met ons te geniet. Man, dis wonderlik, die woord van die Here is awesome, dit lewe in ons harte, en dis alwaarin ek en jy in hierdie tyd werklik waar kan vashou. Mag die Here vir jou seën. Totsiens.